Goeiemorgen, gemeenskap van gelowiges. Mag Godse woord ook vanoggend vir jou die waarheid openbaar en dat jou ook vry maak. Geseend is die Heere my rots, wat my hande leer om te veg, my vingers om oorlog te maak. Hy is my trouwe hulp en my toevlug, my veilige vesting en my redder. Hy is my beskermer by wie ek skuil, wat volke aan my onderwerp. Geliefde van God, mag jy hoor, God is jou trouwe hulp, hy is jou toevlug, hy is jou beskermer en by hom kan jy skuil. Mag daar genade en vrede vir ons wees, van God ons Vader en die Heere Jesus Christus. En mag jy rustig skuil in Godse teenwoordigheid. Amen. Kom ons bid saam. Heere God, dankie vir die voorreg dat ons ook vanoggend saam in die woord kan kuier. O Heilige Gees, mag u ook vanoggend vir ons die waarheid openbaar. O Heilige Gees, mag u vir ons hande en ons vingers wys wat om te doen in Suid-Afrika. O Heilige Gees, mag ons huise in Suid-Afrika een nieuwe lied vir u sing. Lofsange. Heere God, mag u ons van die bose bewaar en beskerm en ons oorwinnaars maak in Jesus se naam. Heere, mag ons seuns goed opgegroeide plante wees in Suid-Afrika, ons dogters hoekpilare van 'n paleis. Heilige Gees, mag u ons gebruik. U is ons Heere en ons God, Heere, openbaar vir ons die waarheid. In die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Gemeenskap van gelowiges, ek wil graag vanoggend begin deur vir jou net te vra, wat is waarheid en wat is leuen in jou lewe? Wat is waarheid en wat is persepsie in jou lewe? Kyk na Godse gemeente Montana. Wat is waarheid, wat is persepsies, wat is dalk leuns wat oor geslagte heen ingekruip het? Wat glo jy van jouself as jy in die spieël staan en kyk? Dit wat jy glo, kom het van God af of is het leuns en persepsies? Ek wil julle herinner in die verhaal wat ek vroeger die week vir julle vertel het, oor hierdie dorpie waar een man een ongeluk gehad het en hy kon nie meer sy bene gebruik en hy het met krikke geloop en na die vierde geslag het die hele dorpie begin om met krikke te loop. Dit was die nieuwe ding gewees wat hulle gedoen het. In die skole het hulle tot programme ontwerp, hulle het baie grand krikke ontwerp, en had een dag een jongere bel opgestaan en gesê, maar hoorie, wat gaan hier aan? Ons het dan bene gekry by God, hoekom gebruik ons dit nie? Hoekom loop ons allemaal met krikke, na vier geslagte? En hulle het om uitgedaag en gesê, kom staan hierdie dag in die middel van die dorp, kom wys vir ons, hoe loop jy met jou bene? En allemaal was in afwachting, en die skares het hulle asem opgehou, toe hierdie jong man na die middel toe loop, en toe hy sy krikke so neersit en die eerste tree wil gee, toe val hy plat op sy gesig. En allemaal sê, ja, ons het mos gesê, want ons kan dit nie doen nie. Na vier geslagte, glo hulle, hulle kan nie meer hulle bene gebruik nie, en hulle kan nie sonder krikke nie. Loop ons met krikke in die lewe, of watter persepsies het dalk ons krikke geword? Dit kom dalk al vir soveel geslagte, dat ons as individue of as NG Kerk Montana vergeet het hoe om te loop. Ons is dalk vas oortuig in ons eie lewe of as kerk van God, dat sekere goed net nie kan werk nie. Maar dalk kan dit, dalk kan ons weer loop. Watter persepsies het dalk leens in ons lewe geword, en persepsies maak dat het jou lam laat lê, jou kop onderste bo laat sak, en kop onderste bo loop. Persepsies soos, jy kan volgens self gaan sê, wat is dit, en laat die Heilige Gees vir jou wys, maar persepsies soos, ek is die redder van my huis, ek moet die perfekte ma, pa, huweliksmaat, vriendin, vriend wees, anders is die mense merke op hulle vir altyd. Soos die jong mense sal sê, scarred for life. Of iets soos, daar is nie 'n toekoms in Suid-Afrika nie. Dis alles persepsies, krikke, leens. Laat die Heilige Gees vir jou wys, wat is die leuns in jou lewe? Maar kom ons lees vanoggend Psalm 144, ons het begin met vers 1 tot 4 in die voetum. Kom ons gaan kyk dan daar vanaf vers 9. In vers 5 lees ons dat die koning wat hierdie psalm skryf vir God bid om in te gryp op bonatuurlike maniere. En dan sê hy, Here, maar bevry my van die woeste waters, gryp in. Red my uit die mag van vreemdelinge wie se monde vol is van leuns wat vals sweer met die regterhand. En dan lees ons van vers 9 af vanoggend. Ek sing een nieuwe lied vir u, o God. Ek sing lofsange met begeleiding van die harp. U wat oorwinning gee aan konings, wat vir Dawid u dienaar van die bose swaard gered het. Psalm 144 is 'n danklied, 'n koning wat God loof en prys, omdat God hom bevry het. Maar waarvan het God hom bevry? Dit staan in vers 11. Red my en verlos my uit die mag van vreemdelinge, wie se monde vol is van leuns, wat vals sweer, met die regterhand. God het hierdie koning bevry van die vyand, en die vyand is die leuns.
Die vijand is leens, wat soos groot waters chaos veroorzaakt. Die vijand is soos leens, wat een tsunami is en verwoesting saai. En die koning bid dat God zal komen en om zal grijpen uit hierdie chaos uit, om zal bevrijden. En dan doen God het ook. Weet julle wat die kostbaarheid van hierdie psalm? Is dat die psalm is juist gelees na die tijd van ballingskap. En is gelees als een psalm van reoriëntatie voor al die verschillende generaties. Tijdens die heropbouw van die land, die stad en die tempel. En is elke week gelees om al die verschillende generaties te reoriënteren, van een richting te geven. Want soveel mensen soos waar is, soveel percepties is daar, soveel leens is daar, een mengelmoes van waarhede en leens wat oor geslagte heen ingeslijp het. Party goed moontlik waar, party goed leens. Maar daarom dat hulle die psalm lees, dat het hulle reoriënteer met die heropbouw. Daarom dat ons vandaag die psalm lees, vir verschillende geslachten, generaties, zodat Godse woord van mij en jou reoriënteer, een kostbare psalm van 2021. Want soveel mense, soveel percepties, ook hier tussen ons, soveel waarhede, ja, maar ook soveel leens wat ingekruip het. Die vraag is, gee ons die waarheid of gee ons die leen vir die volgende generatie in Suid-Afrika? Juist in 2021 in Suid-Afrika van alle plekke moet ons die kostbaarheid van hierdie psalm ontdek en het ter harte neem. Dat die Heilige Gees ons reoriënteer, juist vir die heropbouw van Suid-Afrika, van Godse kerk, van ons stad Pretoria, waar al soveel goed gebeur, net in die laaste week. Psalm 144 sê, dit gaan oor die regte verhouding met God en die vermoë om die vijand uit te ken. Ken jy die vijand in jou lewe? Kan jy die vijand herken en herken? Weet jy wat is die vijand in jou lewe? Wat is die vijand in ons lewe? Wat is die vijand in die kerk? Ja, in die kerk. Die vijand is leens. Identificeer die vijand als die vijand in jou leven. Identificeer die leens in jou leven. Een voorbeeld is, jy sal misschien vir jouself sê, weet jy wat, ek sal altyd die laaste sê, hier sal ek sê wat gebeur. Nee, dis een leen. Die waarheid is, God zal die laaste sê, die Heilige Gees met die richtinggevende Gees in ons land, stad en kerk wees. En amen, mag het so wees. Dalk denk jij, jy is te rooi van sonde, jy is vuil, dis een leen. Die waarheid is, jy is wit gewas so sneeuw. Dalk denk jy weet alles. Sal het dalk nie hardop herken nie, maar jy is die know-it-all guy. Dis een leen. Jammer om jou te leer te stel, dis een leen. Jy en ek weet nie alles nie. Die waarheid is, God sê, ons ken net in dele, een dag sal ons ten volle ken. Dalk sê jy iets is onmoontlik. Dis een leen. Die waarheid is, vir God is niks onmoontlik nie. Dalk vertel jy gereeld vir mense om jou, daar is nie hoop in Suid-Afrika nie. Dis verkeerd, dis dalk die grootste leen van allemaal. Die waarheid is, daar is altyd hoop, want Jesus is ons hoop, en die hoop sal nie beskaam nie. Wie glo ons seuns en dogters van Suid-Afrika, wie is hulle? Mans, vrouwens? Vrou van God, denk jy, jy is net een huishoudster vir vriende, familie, bure, collega's? Een vloerlap. Dis een leen. Mans, denk jy, jy is net hier om te voorsien, dis een leen. Seun of dogter, wonder jy oor jou vermoëns om een verskil te maak, en jy denk jy het nie genoeg vermoëns of talente nie, dis een leen. Psalm 144 vers 11 en 12 staan daar, red my en verlos my uit die mag van vreemdelinge, wie se monde vol is van leens, wat vals sweer met die regterhand. So as ons die leens identificeer en die waarheid glo, dan, hoor wat gebeur dan, dan sal ons seuns in hulle jeug opgroei soos goed versorgde plante, ons dogters sal hoekpilare wees, uitgebuitel, soos vir 'n paleis. Besef die waarheid, dat ons gemaak is om goed versorgde, opgegroeide plante te wees, hoekpilare uitgebuitel vir 'n paleis. Vertel ons die waarheid vir die volgende geslag. En so op Moedersdag, vrou van God, mag jy hierdie metafoor regtig ter harte neem, en mag die waarheid jou vry maak, en besef hoe wonderlik het is. Tannie Ria Kreer skryf, hoe wonderlik het vir haar is om in Psalm 144 te ontdek wie sy as vrou is. Sy sê in die Bybel word al baie geskryf en verwys na die vrou se rol, haar deegsaamheid, haar skoonheid, haar rol as versorger, maar hoe verfrissend dit vir haar is, en inspirerend om in Psalm 144 te hoor, sy word vergelyk
met die hoekpilaar van een paleis. Vrouw van God, mag je dit vandaag op Moedersdag hoor? Hoekpilare dra die gewicht van een gebouw, dit zorgt voor stabiliteit. Eigenskappen wat ons misschien eerder aan een man zou toeschrijven. Maar weer eens, geliefdes van God, laat die Heilige Geest vir jou die waarheid openbaar in jou leven. Laat ons onszelf onderzoek. Dalk is die leen, ons sit mense in een boksie. Maar ons onderskat ook hulle vermoeens. Albei kante toe, mans, vrouwen, vrouwen, mans, volwassenes teenoor jonger geslag teenoor ouder geslag. Dalk onderskat jy jou huismaatse vermoeens, jou vrousin, jou mansin, jou kindersin. Dalk een collega's vermoeens wat jy onderskat by die werk. Maar die punt is die leen verhoed dat ons met die heropbou van die land, van die stad, van Godse kerk begin. Dalk voel jy vandag dat jy tekort skiet as man of vrou van God, as kind van God. Vooral op Moedersdag, vrou van God, hoor, dit is een leen. Jy skiet nie tekort nie, die waarheid is. En Tannie Ria Kreer het een stuk daaroor geskryf. Jy is elke keer die hoekpilaar as jy in jou huishouding, jou man, jou collega's, jou kinders, jou vrienden met respect hanteer. Jy is een hoekpilaar as jy die mense om jou geliefd laat voel. As jy ruimte gee vir drome om gedroom te word, al klink het onrealisties. Jy weet van vrese en jy besweer dit in die naam van Jesus Christus. As jou huis een veilige hawe is waar mense net hulle self kan wees, of jy man of een vrou is, dan is jy een goed opgegroeide plant, een rankplant wat een verskil maak, een hoekpilaar wat stabiliteit gee en gewig dra. Onthou, die vijand is oorwin, ons is bevry, daar is lewe, daar is waarheid, vir elke leen wat jy glo, is daar die waarheid in die woord van God. Mag God ons sy kerk gebruik, om met die waarheid, met die heropbou van die land te begin. En die leen sluip so eenvoudig in, partykeer ons kom het nie eens achter nie, die leen sluip in op een manier waar ons antwoorde vir mekaar gee, en een antwoord soos, want ek sê so, of sommer. Of ons doen het nog altyd so, maar ma, hoekom, want ek sê so, of sommer. Of as jy pas getrouwd is, en jy en jou huweliksmaat strei oor wie se pa is reg, jy het lang al vergeet, wat was die uitdaging, nou strei jy lekker oor wie se pa is reg. Maar op 'n ernstige noot, hoeveel van dit, gebeur nie nog in ons eie lewe, in Godse kerk, in ons land nie, antwoorde so sommer, want ek sê so, ons doen het nog altyd so, ons doen het al vir twee geslagte, so wie sy geslag het nou die meeste gesag? Mag ons terugstaan en vir onsself afvra, hoeveel van dit is waarheid en hoeveel van dit is leen? God het ons in Jesus kom bevry, van antwoorde soos sommer, want ek sê so of ons doen het so. God het vir ons die geleentheid gegee om te kom sê, ek weet nie, maar God weet. My 11-jarige kind sê hierdie week vir my, mama, geef my raad oor dit, en voor ek kan antwoord, sê sy, toe my mama, ons gaan vir Jesus vra, ons weet nie, maar hy weet, soekend na die Gees, terwyl hy ons reoriënteer in ons huise. Geliefde van God, God sê, geef vir die volgende generasie, nie persepsies nie, nie leens nie, die waarheid. Geef vir die volgende geslag, Jesus, die weg, die waarheid, en die lewe. En dan, sal hulle goed versorgde plante wees, hoekpilare vir 'n paleis. En ons gaan gesnoei word, en ons gaan gebeitel word, en hoe meer het gebeur, hoe beter, want die leens word weggebeitel en afgesnoei, en al wat oorblij is die waarheid. En God doen het met sorg en liefde, om ons te perfect te kry vir die rol wat hy vir ons in gedagte het. Mag die waarheid Jesus vir my en jou help om koers te hou, en mag die waarheid jou help om een wolkie te wees, en nou gaan jy sê, hoe nou, en hiermee gaan ek afsluit, een wolkie, ja, nie een venster nie. My sissie was geboelie toe sy een kind was, en die therapeut het vir haar gesê, sy moet soos een wolkie wees, nie een venster nie. As die klippe van leens kom, dan moet sy een wolkie wees, want as 'n klip deur 'n wolk gaan, dan maak die wolk niks. Maar as 'n klip deur 'n venster gaan, breek hy in duisende stukke. Moenie die leens glo nie, geliefde, dis leens, dis persepsies, God het jou vrygemaak. Moenie monde vol leens glo wat jou 'n venster maak wat in duisende stukkies breek nie. Jy's 'n wolk. En leens en klippe wat aangevlieg kom kan jou niks maak nie. Die hoofmeisie van Oranje Meisieskool hoor in Bloemfontein het gesê: "Lig jou ken en ken jou lig." En ek wil haar slagspreuk gebruik vir oggend. Mag God ons bewaar dat ons nie klippe van leens gooi nie. Moenie dat die leens jou kop laat sak en onderste bo laat loop nie.
Moenie dat leens maak as jy klaarkous word met geen hoop nie. Want as ons die leens begin glo, dan gaan ons kop onderstebo loop. Maar lig jou ken in die waarheid en ken jou lig. En God gaan ons gebruik met die heropbou van sy land, van ons sy stad en sy kerk. Mag die psalm jou reoriënteer, mag die Heilige Gees ons krikke weggooi, en al loop ons op water, ons oog gerig op Jesus die waarheid, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Maak jou hand oop en ontvang die geskenk van waarheid. Amen. Heere God, ons bid vanoggend vooral vir elke vrou van God, vir elke moeder, vir elke vrou wat al deur soveel hartseer, seer, gebrokenheid is, maar ook elke vrou wat al soveel dinge beleef het in u naam, in u teenwoordigheid. En ons bid dat u elke vrou sal seën en sal beskerm, tot hulle redding sal verskyn, hulle genadig sal wees, sodat hulle as 'n hoekpilaar uitgebuitel vir 'n paleis, stabiliteit en gewig sal dra in ons gemeenskap, in Jesus se naam. Ons loof en prys u vir elke vrou. Here, maar mag ons as mans, vrouens, kinders, jonk en oud, mag ons help met die heropbou van u land, u stad en u kerk in Suid-Afrika. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Gemeenskap van gelowiges, die Here sal jou seën en jou beskerm. Hy sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Hy sal vir jou vrede gee en jou gebede verhoor. Amen. My
myself.